Daar is 'n lied wat wêreldwyd bekend geword het. Maar min mense weet, die lied is gebore uit 'n oomblik van pure deernis en medelee. Die lied se naam is He Ain't Heavy, He's My Brother. Hy is nie swaar nie. Nee, hy is my broer. So hierdie woord het begin by 'n man genaamd Edward Flanagan. Hy was die stigter van Boys Town in 1917. In Omaha, Nebraska in Amerika het hy besluit geneem wat sy hele era uitgedaag het. Hy het nie weeskinders of straatkinders en probleemseuns weggejaag of weggegooi nie. Hy het hulle opgevat en ingeneem. Met $90 wat hy geleen het, het hy begin met vyf seuns. Geen hekke by die huis, geen slotte, geen verwerping, net een oortuiging. Daar is nie slegte seuns nie, net 'n slegte omgewing wat mense en seuns breek. En daardie klein begin met vyf seuns het gegroei tot 'n hele dorp, bekend as Boys Town, waar seuns geleer het om saam te leef, saam te werk en saam mekaar se laste te dra. En toe gebeur die oomblik wat alles verander het. 'n Klein seentjie kom eendag daar aan na die weeshuis toe. Hy kom aangestap met 'n groter seun op sy rug aangedra. En Edward vra hom toe: "Is hierdie groter ou nie swaar nie?" En die seentjie antwoord: "Hy is nie swaar nie. Hy is my broer." En daardie woorde het 'n lese geword. Dit het 'n lied geword, dit het 'n beweging geword. Maar meer as dit. Dit is 'n koninkryks waarheid. Want dit is die hart van ons Messias, Yeshua. Jesaja 53 sê, hy het ons pyn gedra, ons swaar kry op hom geneem. Yeshua het nie weggekruip vir ons gebrokenheid nie. Hy het dit gedra. Hy het nie gesê ons is te swaar nie. Hy het gesê jy is myne. Kom laat ek jou dra. En hier is die vraag wat nie een van ons kan ignoreer nie. As Yeshua ons so gedra het, hoe kan ons ander nie ook dra nie? Ons leef in 'n wêreld wat mense wegstoot wanneer mense swaar raak. Maar die koninkryk van God sê, kom nader. Ek sal jou help. Ek sal jou dra in hierdie geweldige moeilike tyd. En dit is ware liefde. Nie om mense se laste te ignoreer nie, maar om saam met hulle die pad van heiligmaking te stap. So kyk vandag weer rondom jou. Wie dra jy tans? Of vir wie vermy jy? Wie wag dalk vir jou om hulle op te tel en te dra? Want liefde is nie net 'n gevoel nie, dis 'n besluit om iemand anders se gewig te dra, soos wat Yeshua my en jou las te dra. As hierdie met jou vandag gepraat het, volg ons blad, like die boodskap, share en tag vyf mense wat dit moet hoor. En staan 'n kans om hierdie week die boek Yeshua uit Slawerny te wen. En onthou, staan op. Jy is geroep vir 'n tyd soos nou. Hy staan.